Goeiemôre maatjies. Dis Mrs. Lunchbox. Ek hoop jy is reg vir vandag se avonture. Wash your hands, do-do-do-do-do, wash your hands, do-do-do-do-do, wash your hands, do-do-do-do-do, wash your hands. Grab some soap, do-do-do-do-do, grab some soap, do-do-do-do-do, grab some soap, do-do-do-do-do, grab some soap. Rub your hands, do-do-do-do-do, rub your hands, do-do-do-do-do, rub your hands, do-do-do-do-do, rub your hands. Rinse your hands, do-do-do-do-do, rinse your hands, do-do-do-do-do, rinse your hands, do-do-do-do-do, rinse your hands. Goed. Môre maatjies. Ek hoop julle het lekker geslaap en is uitgerus en reg vir nog 'n dag. Vandag gaan ek julle leer hoe om 'n maklike eier muffin te maak. Ja, jy het reg gehoor, 'n eier muffin. Baie keer is jy lus vir 'n eiertjie, maar mamma kan jou nie help nie of dit vat te lank. Vandag gaan ons leer hoe maklik ons een kan maak in die mikrogolf vir net 2 minute. Goed, maatjies. Mamma sou vir jou 'n koppie gegee het. So ons gaan alles binne in die koppie meng. Voor jou het jy 'n eier. Enige 3 bestanddele. Kasies sal daar verseker wees. Dan het ek sampioene. Nie almal hou van sampioene nie. So dalk het jy tamatie of ham vleisies. En dan maatjies, het ek groen rissie. Die lekker van 'n groen rissie is, jy kan hom net so eet en hy brand nie jou mond nie. My groen rissie is in fyn blokkies gesny. Wat is jou derde bestanddeel? Miskien is dit jou hamvleisies. Of miskien het jy worsies. Yummy! En dan maatjies, laaster het ons bietjie sout of bietjie speserye. Enige ietsie wat lekker smaak gaan gee. Goed. Ons gaan begin met ons bakkie. Eerstens gaan jy jou eier in die bakkie gooi. Dan maatjies, kan jy besluit, watse een van jou bakkies wil jy eerste ingooi? En jy gooi alles binne-in. Daar's my sampioene. Dan gaan ek my kasies ingooi. Volgende gooi ek my groen rissie by. Onthou maatjies, ek het gesê 'n groen rissie brand nie. Jy kan hom net so eet, amper soos 'n appel. En dan laaste gooi ek my speserye in, dit wat hom lekker laat smaak. En nou meng ek alles saam. Hoe lyk joune? Myne lyk soos 'n mengelmoes. As alles mooi gemeng is, dan gaan ons mikrogolf doen vir 2 minute. Daar sy. My eier muffin is binne in die mikrogolf. As mamma vir jou die mikrogolf reggestel het, kan jy nou net die start knoppie druk. En daar gaan hy. Maatjies, kom ons gaan oefen. Nou ja, dis weer sulke tyd. Is jy reg? Het jy jou waterbottel, 'n
'n lappie, want ons gaan hard oefen vandag. En 3 rolletjies toiletpapier. Ja, ons gaan met toiletpapier oefen. Is julle reg? Goed. Sit jou 3 bymekaar, soos 'n torentjie. 1, 2 onder en 1 bo. Is julle reg, maatjies? Ons gaan toiletpapiertorens bou. Staan op jou voete, sak af oor die kop en ons sit hom neer. Oor die kop, sak af oor die kop, sit hom neer en op. Af oor die kop, terug. Dis 1 torentjie. Kan ons nog 'n bou? Sak af oor die kop, sit neer. Oor die kop, sak af oor die kop, sit neer. Oor die kop, laaste een, af oor die kop, op. En ons torentjies is klaar. Goed, maatjies. 2 torentjies met 3 rolletjies toiletpapier. Is jy reg vir die volgende ene? Goed, maatjies. 3 rolletjies toiletpapier. Vat 1 rolletjie en sit hom aan die een kant van jou voete. Vat die ander rolletjie en sit hom aan die ander kant van jou voete. Nou vat jy die 3de rolletjie en jy knyp hom vas tussen jou bene. En nou gaan ons toiletpapier mannetjie spring. Hy spring oor die 1 rolletjie, terug in die middel. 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 Nog 1 keer. Oor die rolletjie, terug in die middel. Oor die rolletjie en terug in die middel. Sjoe. Maatjies, julle is baie oulik vandag. Okay, is julle reg vir die toiletpapier? Sit 3 rolletjies bo op mekaar. Dan buig jy jou beentjies net so effentjies. Vat ons 1 rolletjie en ons sit hom neer. Ons kom terug. 2 en terug. 3. Mooi. 1 en terug. 2 en terug. 3 en terug. Maatjies, nog 1 keer. 1 en terug. 2 en terug. 3 en terug. Pragtig, maatjies. Daai is ons oefeninge met die toiletpapier vir vandag. Goed. Ek het julle beloof, ons doen hasiehoppe vandag. Wat het ons gister gedoen? Kan jy onthou? Hy maak so. Ja, paddaspronge. So vandag doen ons hasiehoppe. Sit jou toiletpapier een kant neer. Dan staan jy op jou hurke. Goed, handjies mooi plat voor jou op die grond en ons gaan kyk of ons boutjies kan skop. Is jy reg? 5 hasiehoppe. Mooi handjies plat op die grond. En 1. Mooi. 2. Mooi. 3. 4. En 5. Ja. Daai is baie mooi, maatjies. Kom ons drink 'n slukkie water eers. Nou ja, maatjies. Nou is ons weer reg om verder te hop soos 'n hassie. Is julle reg? Vat 2 rolletjies toiletpapier. 1, 2. Pak hulle bo op mekaar. Nou gaan die hassie bo oor hop met jou voetjies. Is jy reg? Op jou hurke. 2 plat handjies op die grond en ons hop oor. 1, 2, 3, 4, 5, 'n laaste een en 6. Sjoe. Dis baie goed, maatjie.
jou kan weghardloop nie. Yes. Volgende wat ons gaan doen is, ons gaan met toiletpapier bietjie boks. Is jy reg? Vir 10 tellings gaan ons vorentoe boks. Op jou merke. Gereed en 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 en 10. Oor die kop. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 en 10. Maatjies, high five. Well done. Volgende pak ons weer 'n doringkie. 2 rolletjies onder en 1 rolletjie bo. Goed. Gister het ons geleer om op een been te staan. Vandag gaan ons kyk of ons die toiletpapier op een been kan optel. Armpies uitgestrek op die een been. Moenie omval nie. En ons buig af en ons tel hom op tot bo die kop. Mooi maatjies. Sit hom weer neer op die een been. Daar sy. Mooi. Ry die bene om. Op die een been, armpies uitgestrek. Moenie omval nie. En ons tel hom op. Hou vas, maagie styf. En oor die kop. En ons sit hom weer neer. Pragtig. Is julle reg om bietjie te strek? Ek het toch gehoor die mikrogolf het geskree, maar dis nog nie tyd nie. Ons moet eers nog bietjie strek, voor ons koppie koek kan gaan eet. Is julle reg? Sit plat op jou bank. Goed. Gister het ons soos 'n spinnekoppie geloop. Vandag gaan ons die toiletpapier vat en al die pad afrol so ver as wat ons kan. Oeps, as hy oor die tone val, moet jy nog een kry. Kom ons kyk of ons al 3 oor ons tone kan rol. Armpies op. En ons loop af met die rolletjie. Al die pad. Kan hy oor jou tone gaan? Nog so bietjie, rol om. Mooi. Nog eenetjie. Van die toiletpapier oor die kop en ons sit hulle neer. En ons rol. Al die pad oor die tone. Mooi, maatjies. Dis 3 keer. Goed. Maatjies, kry weer jou toiletpapier bymekaar. Dan sit jy plat op jou boude en jy maak jou voetjies oop. Vat die een rolletjie en sit hom by jou tone neer en kyk of jy hom kan rol tot by die ander kant. 5 keer. 1, 2, mooi, 3, 4 en nog 'n laaste ene. En 5. Pragtig. Ek hoop julle voel sommer baie lekker. OK. Maatjies, volgende gaan ons kruisbene sit. Ons gaan die toiletpapier oor ons kop vat en ons gaan kyk hoe ver kan ons oorstrek. En ons gaan terugkom soos 'n horlosie. Tik, tok. Tik, tok. Tik, tok. Tik, tok. En 'n laaste ene tot voor op die grond. Nou ja, maatjies. Ek dink ek wil nog 'n slukkie water hê voordat ons die laaste ding vir die dag doen en gaan hande was. Wash your hands, do-do-do-do-do, wash your hands, do-do-do-do-do, wash your hands, do-do-do-do-do, wash your hands. Grab some soap, do-do-do-do-do, grab some soap, do-do-do-do-do, grab some soap, do-do-do-do-do, grab some soap. Rub your hands.
Daar sy. Nou het ons lekker geoefen, ons het skoon handjies en ons het honger magies. Maatjies, ek hoop jy jou eiermuffin gaan uithaal en dat hy sommer baie lekker lyk. Jy kan nou jou lepeltjie vat en jy kan hom net so eet. Ek gaan myne gou omdop in my bordjie, dat jy kan sien hoe hy lyk. Daar sy. Daar is my eiermuffin. Kom ons proe. Hoe proe hy? Kan jy nou weer onthou die 5 dingetjies? Hoe ons waarneem wat rondom ons gebeur? Ons kan ruik. Dit ruik soos 'n eier met bietjie geur by. Ons kan voel. Hy's nog so bietjie warm. Ek kan hom sien. Myne is geel en groen. Kan ek hom hoor? Miskien as my maag hom eet en sê, kan ek dit hoor? Maatjies, kan ons hom proe? Ek gaan sommer elke dag van my eier maak, want mamma hoef my nie eers te help nie. Ek hoop jy het vandag lekker saam geoefen, saam kos gemaak en sommer saam gesels. Ek sien vir jou môre, dieselfde tyd, dieselfde plek. Dan baljaar ons weer saam. Bye! As jy gehou het van wat ons vandag gemaak het, kom loer gerus môre in. Dieselfde tyd, dieselfde plek.